Right, ek wil gou hierdie spannetjie bietjie by die huis uit kry, maar ek wil graag vir julle aanmoedig, gaan kyk 'n bietjie na Oorsee se nuwe Reels feature wat ek ingebou het. Dit vat heelwat werk om daai tipe goed te kry dat dit werk. Dit vat tyd, heelwat programmering om daai gedeelte reg te kry. Ek is besig om aan 'n hele nuwe app te werk met nuwe activity feed, nuwe events gedeelte sodat enigiemand events kan laai in hulle area, asook 'n besigheidsgedeelte sodat Suid-Afrikaanse besighede in die buiteland hulle besighede kan bietjie kan showcase en kan deel met ander Suid-Afrikaners. Ons Reels is nie gedilute deur allerlei internasionale influensie. Daar's nie ads op nie, dis ad-free. Al wat jy gaan sien is sy een Suid-Afrikaanse video na die ander. So deel jou video's, upload dit op die Reels gedeelte. Ek het op die stadium gecap op 720p, dis HD quality, as ook 3 minute per video wat ek glo dieselfde lengte is as YouTube. So jy het heelwat tyd om iets te deel. Jy kan natuurlik langer video's op die activity feed share saam met fotos, maar ons almal ken Reels, ons is almal lief daarvoor om te lê en scroll te watse tyd in die aand. So ja, dis vir julle, dis verniet. Enjoy.